Ja, vroue maand. Dit herinner mens maar net vir jou hoe verskillend mans en vrouens is. Jy weet, as ek en my man na 'n funksie toe gaan, dan sal hy net stort, sy tande borsel, sy gulp toe trek en dan gaan sit hy in die kar en wag. Ja, dan het hy alles gedoen. Maar met my is dit natuurlik nou heeltemal 'n ander saak, maar ek gaan nie nou daaroor uitwy nie. Die naaste wat ek daaraan kom, is wanneer ek na 'n stel toe gaan en daar's hair, make-up en wardrobe. Julle, dan doen ek dieselfde. Behalwe ek gaan sit nie in die kar en wag nie. Ek ry stel toe, dan doen hulle my grimering, hulle doen my hare, hulle trek my aan. Wel nee, ek trek myself aan, maar hulle gee vir jou die klere om aan te trek. Wonderlik. Dis die luukste lewe. En dis toe nou juis, ek was by omtrent so 11 stelle al hierdie jaar, wat mense nou vir my sê hoe goed my vel lyk. Nou dink ek verbeel my net, want ek het net een nuwejaarsvoorneme gehad en dit is, ek het van 1 Januarie af begin om Skin PhD te gebruik. Maar dan dink mens, is dit nou my verbeelding of is dit regtig so? En toe, op 19 Julie, toe het ek 'n grimeer en fotoshoot sessie saam met die nimmerlike Willem Botha. Julle, sien is glo, maar voel is wragtig. En toe hy vir my sê hoe goed my vel lyk, toe weet ek, ek gaan dit met julle moet deel. Want ek is nou nie eintlik vreeslik vol fiteriasies nie, maar ek het toe gehoor wat hy vir my sê en toe dink ek, if it works, share it. So, hier's dit. Pause Age is die reeks, want jy kan nie ophou oud word nie, maar kom ons doen dit net stadiger. Daar's geen rede vir age om in fast forward te gaan nie. So hierdie is 'n foaming cleanser, hy het 'n lekker piepertjie wat dit klaar vir jou afmeet. Jy weet, sodat jy dit nou weer mors en hierdie hou dan maande as jy dit net reg gebruik. Dan daarna gebruik jy die toner, ook die Pause Age reeks, en weet jy wat, hy kalmeer en balanseer alles weer uit. En ek vat hierdie sommer saam stel toe as ek baie warm kry of as jy nou by 'n braai of 'n ding sit, dan jy hom op jou gesig, dan koel hy vir jou sommer lekker af. Dan hier is hy. Die Pause Age Day Cream. Kyk net die mooi potjie. Hierdie is vir my lekker. Jong, weet jy, dit laat jou voel like a million dollars even though you don't have it in your bank account. Lovely. Dan, al dink jy jy gaan nie buite in die son staan nie, al sit jy net in jou kar, het jy nog steeds 'n sonskerm nodig, want jy sal vir jou verbaas hoe die son jou kan takel. Nou hierdie is 'n SPF 30, maar dit word dadelik geabsorbeer. Jy lyk nou nie soos 'n vars gebakte vetkoekie wat so lê en swel in die son nie. So hierdie een is wonderlik. Dan baie eenvoudig het hulle 'n papaya exfoliating cream, maar jy gebruik hom as 'n masker. So jy gebruik hom een keer 'n week. Ek stel my alarmpie vir Sondagmiddag, dan sit ek hom aan 15 minute en dan was ek hom af. En voilà, dis my hele reeks vir die hele week. Wat ek gedoen het vir die jaar, met ander woorde tot nou toe, het ek vir twee peel treatments gegaan. Ja, ek wil nie sê ek het vir twee peels gegaan nie, klink nie reg nie. Twee chemical peel treatments gegaan. En daar's die resultaat. En wat toe ook boonop gebeur, Skin PhD het my gebruik om 'n geskenkbewys van R2500 weg te gee. Julle, ek het gevoel soos Oprah Winfrey. En ek het dit toe gedoen by Middelburg se Pure Plaasfees. Maar dit was 'n baie streng kompetisie. Die dames moes oor 55 gewees het. Hulle moes hulle hand kon wuif soos daai Lady Diana. Hulle moes tee drink soos die koningin en dan moes hulle hulle biskuit geskit het soos die Sarie Marais. En dan het die mense daar teenwoordig het besluit wie's die wenner. En toe wen Anna Klaasen van Middelburg die prys. En wat so oulik is van Skin PhD, Anna kom nou Pretoria toe, dan ontleed Mariet haar gesig, kyk wat se tipe vel het sy en dan gee hulle vir haar die produkte wat by haar vel pas. Is dit nie wonderlik nie? As jy enige navrae het, kontak Mariet op hierdie nommer hieronder en sy gaan vir jou vertel waar het Dawid die wortels gegrawe en waar jy daai wortels kan uitgrawe om jou vel mooi te kry. Nou gesien dan verder in hierdie maand en soet wees tot later. Gegroet van Matie.